In 16:24 lees ons dat aangename woorde is soos heuning. Dit is soet en geneeskragtig vir die mens. Dis 'n ongelooflike voorbeeld. Ek is mal oor heuning. Heuning is is die een ding wat ek in omtrent alles sit. Ek sit dit selfs in my koffie. Die oomblik as my stem 'n bietjie heus en broos voel, dan drink ek heuning en dit is soos genesend. Onmiddellik is dit asof my stem dan net weer herstel. En wat 'n wonderlike geleentheid en voorreg is dit nie om te besef dat ek en jy elke dagliks die kans om soos hening te wees in 'n gebroke wêreld wat absolute heeling en genesing nodig het. Ek wil jou uitdaag om net weer op nie te dink oor die woorde wat jy gebruik. Hoe klink jou woorde? Is dit aangenaam? Is dit soet? Is dit positief, opbouend, sensitief en sag? En is jy verantwoordelik met die gebruik van jou woorde? Of is jy iemand wat soms emosioneel reageer en vinnig iets sê wat jy eintlik nie bedoel nie of dalk net altyd negatief of pessimisties of hard of onaangenaam is met jou woorde. Krities, aanvallend en nog baie meer. Iets wat ek goed agtergekom het is dat ons stemtoon ook geweldig baie spreek van ons woorde. Dit gaan nie net oor wat jy sê nie, maar hoe jy dit sê. Mense gaan altyd vergeet wat jy gesê en gedoen het, maar hulle gaan onthou hoe dit wat jy gesê en gedoen het hulle laat voel het. So daarom kan ons met aangename woorde, die regte stemtoon, die regte manier, 'n sagte manier regtig heeling en genesing bring. Dis alhoongelooflik want dis moeilik. Dis regtig nie so maklik om altyd net die regte ding te sê nie. Baie keer sê mense ding en voor jy sien is dit klaar uit. Dis soos as jy baie haastig is en jy jou tandepaste buisie druk en daar kom hopeloos te veel tandepaste uit. Dit is amper onmoontlik om dan weer al die tandepaste terug te kry. Die skade is gedoen want wat uit is is uit. En net so werk dit met ons woorde. As dit uit is is dit uit en kan jy eintlik niks doen om dit te kanselleer of om dit terug te vat nie. So daarom is dit regtig net weer 'n uitdaging en 'n definitiewe herinnering vir my en vir jou as kinders van die Here om mooi te dink oor hoe ons praat met mekaar. Dis na die einde van die jaar, mense is bietjie meer geïrriteerd en moeg en ongeduldig met mekaar. So kom ons probeer opnuut om net mooi met mekaar te praat. Kom ons wees ook nie nou verwytend en dink dadelik aan ander mense wat nou nie mooi met ons praat nie. Maar kom ons dink dadelik aan hoe ons self die verskil kan begin. Want die verskil begin by jou. En so wil ek vir jou sê, elke dag is 'n geleentheid wat jy het om te kies. So vra vir die Here, ons kan hierdie nie op ons eie reg kry nie. Vra vir die Here om jou te help om daagliks jou gedagtes te vernuwe en om 'n wag voor jou mond te plaas. Proe eers die woorde wat jy uitspoeg. Is dit soet of is dit bitter? Is dit aangenaam of is dit ongeskik? En vra die Here om jou te help om op 'n holistiese wyse moëer te begin praat met ander. Mag dit net vir jou weer 'n aanmoediging wees om regtig die geleentheid te gebruik om seëning te wees en om woorde van seëning vir mense te sê. <mys>